Ons het getuisskool en 3 jaar nadat ons begin het, het ek na die Here toe gegaan met 'n oop hart en vir die Here gevra, hy moet met my praat, ek is bereid om te luister. Ek het gevra, hy moet vir my sê as ek enigiets moet verander. Dit het goed gegaan met die tuisskool, maar ek wou seker maak, daar is niets anders wat hy vir ons in store het nie. As ek 'n ander leerplan moes kry, sou ek. As ek my kinders in die skool moes sit, sou ek. Ek was oop om te hoor wat die Here sê. En die Here praat met my oor net een ding. Respek. Hy neem my na 1 Samuel 2 en 3 toe. Dit is die deel van die hoëpriester Eli met sy goddelose seuns. Hulle was priesters wat onder Eli in die tempel gewerk het, maar hulle het geen respek vir God gehad nie. In 1 Samuel 2 vers 22 en 23 lees ons dat Eli van hulle slegte dade gehoor het en hy het met hulle daaroor gepraat. Maar dan in 1 Samuel 3 vers 13 lees ons dat God sê hy gaan die huis van Eli straf. Nie oor wat die seuns gedoen het nie, maar omdat Eli nie iets daaraan gedoen het nie. Die ESV sê dit duidelik, dit sê, he did not restrain them. Met ander woorde, Eli het gepraat, maar hy het niks gedoen nie. Eli was 'n man van in die 90. Sy seuns was harde baarde, nie meer jong manne nie. Hy was verantwoordelik vir hulle slegs omdat hulle vir hom gewerk het in die tempel van God. God straf sy huis omdat hy nie sy seuns geleer het van kleins af om respek te hê vir God nie. Ons leer ons kinders respek, sodat hulle uiteindelik respek vir God kan hê. Respek vir God begin by respek vir ouers, broers en susters, ander volwassenes, maats, onderwysers, leiersfigure en dan vir God. Respek is die belangrikste onderwerp as ons oor kinderopvoeding praat. Dit is nie iets wat duidelik gemodelleer word in ons samelewing nie. Dit is iets wat ons kinders in ons huise sal moet leer. Julle as ouers moet die kinders leer om vir julle respek te hê, deur dit te modelleer en deur op te tree indien die kinders nie respek betoon nie. En wanneer begin dit? Heel klein. Daardie oulike klein dingetjie wat jou slaan wanneer hy nie sy sin kry nie. Dit is die eerste wortels van disrespek. Moet dit nie toelaat nie. Sê duidelik en ferm nee. Kinders wat op ouers skree, moet dit nie toelaat nie. Maar moet ook nie op die kinders skree nie. Modelleer respek. Ouers hoef nie volmaak te wees sodat kinders hulle moet respekteer nie. Die woord sê, eer jou vader en jou moeder. Dit is 'n opdrag, ongeag. Maar kom ons maak dit vir ons kinders makliker, deur so te leef dat hulle ons wil respekteer. Wees respekwaardig.